148 hoofstuk 5. Daar het ons 1.1. Ek gaan nog skryf vereenvoudig die volgende uitdrukking van ons weet ons is besig met vereenvoudiging, né? Nee? Ons moet dit gaan vereenvoudig tot daar waar ons nie meer verder kan optel en aftrek van gelyksoortige terme. So hier gaan ons sit nou met 2x minus 4 plus 6x plus 10. Nou, stap 1, wat moet ons gaan identifiseer? Christians, wat moet ons gaan identifiseer? Sê, hoeveel terme is daar? Ja, maar ook, wat kan ons optel en aftrek? Gelyksoortige terme, dit wat dieselfde letter bevat, né? So hierso, ons sien hierso 2x en positief 6x is dieselfde, né? So dit bevat dieselfde letter. Onthou, ons gaan skryf nie die 1 neer nie. Ons moet nou net weet daar is 'n eksponent verhef tot die mag 1 en dan sien ons dat ons sit daar met konstantes van minus 4 en positief 10. En positief 10. Weer eens, ons gaan skryf het in dalende magte van jou veranderlikes. So dit sal wees 2x plus 6x en nou hier by die volgende een. Wat ek gesê, wat wil jy altyd neer gaan skryf eerste? Die grootste getal. Nee, so jy gaan skryf plus 10 neer minus 4. Nee, en nou raak het maklik. Van nou weet jy, jou veranderlikes is georden, sowel as jou konstantes. Wat let ek op hierso? 2x en 6x, dit kan ek vereenvoudig. En positief 10 en minus 4 kan ek ook vereenvoudig. So dan sal my antwoord wees 2x plus 6x, dit gee vir my 8x, 10 minus 4 is gelyk aan positief 6 en daar is jou antwoord klaar. Nee? Christians, het ons hom nou? Op 'n manier, nee, op 'n manier. Neem gou daai af, die wat nou nog nie afgeneem het nie. Onthou, dis mos nou die eerste voorbeeld wat ek doen van ons oefening. Stop. 7b, dis my eerste term. Dan moet ek nou gaan kyk vir 'n volgende term wat ook 'n b het as 'n veranderlike. Wat een is dit? Minus 6b. Nee, minus 6b. En dan weet ek, daai twee terme het dieselfde veranderlikes. Dan gaan ek verder, jy gaan identifiseer jou tweede veranderlikes wat dieselfde is. Dit is minus a en positief 3a. Nou as ek dit gaan neerskryf, ek wil dit verder gaan vereenvoudig, is gelyk aan 7b minus 6b plus 3a minus a. Nou, weer eens kan ek sien 7b minus 6b, dit kan ek vereenvoudig. En positief 3a en minus a kan ek ook vereenvoudig. So dit sal wees dan 7b minus 6b, dit is 1b, dan het ek hierso plus 3a minus a, is 2a. Denkbeeldige 1. Mooi. Nou, dit is wat ek wil aanhaal hierso. Moenie vergeet, daar is 'n 1 daar voor die a. Toe ons laasweek ons algebraïse konvensies geleer het, het ons mos daar neer gaan skryf, sodra ons weet dat daar 'n koëffisiënt minder as 2 is, gaan skryf ons dit hier neer. As ons weet ons koëffisiënt is 1, gaan Skryf ons dit hier neer. Dieselfde hierso met ons eksponente. As ons eksponent 1 is, skryf ons dit hier neer. Nee? Ons moet dit weet, dis denkbeeldig, dit bly daarso. So hier is jou antwoord nou finaal en daar het ons hom nou gaan vereenvoudig.